Nou soos Arno gesê het, ons is maak vandag klaar met ons inleiding tot die reeks doelgerig wat gaan oor jou skepingsdoel. Ek dink toe ons begin skryf het aan hierdie reeks en ek's verskriklik opgewonde oor hierdie reeks en ek wil jou regtig uitdaag om betrokke te bly in hierdie reeks. Was een van die goed toe ons begin praat het met die skryf van hierdie reeks. Ons het gesê, ek het al baie skepingsdoel kursusse gedoen. Finding your purpose. Maar een ding wat ek altyd gevind het van die kursusse is dat baie probeer om jou betrokke te kry by die kerk. Maar jou skepingsdoel moet mos baie meer wees as dit. Met ander woorde, jou werk, jou talente wat jy het, oral waar jy betrokke is. Ek glo dis alles deel van die pakkie van God. Dis nie kerk en werk nie. En toe die Bybel geskryf is, was daar mos nie iets soos 'n programmeerder of 'n accountant, of whatever jy het wil noem. So die gawes wat daar in die Bybel is, baie wil jou indruk en forceer, net jou gawes moet een van daai gawes wees. Ek dink is baie meer. Ek dit ontdink en ontwikkel, want ons staan 2000 jaar later. En die vraag is, in hierdie groter prentjie van God, waar pas my lewe dan in? En daarom wil ek jou uitdaag, ons het aan dit geskryf en ek dink is so belangrik en dit kan jou help as Christen om te groei. En daarom het ons gesê in die eerste week in hierdie inleidende reeks, om te leef as mense van geloof, hoop en liefde en om die heerlikheid van God uit te dra in elke spasie van die lewe waarin ek my bevind, is dit belangrik dat ek sal verstaan en daar sekere goed in my lewe aanwesig sal wees. So het ons laasweek gesê, die eerste ding uit die gedeelte van Johannes 17 het Gerard vir ons gesê, dis belangrik dat ek en jy sal verstaan, ons is deel van God se nuwe liggaam wat hy kom vestig het hier op aarde, sy nuwe gemeente en jy's deel van 'n gemeente en alles wat God doen, doen hy deur die gemeente en deur die gemeente wil hy sy heerlikheid openbaar aan hierdie wêreld. Maar jy moet verstaan, jy's deel van so 'n gemeente. Jy moet verstaan, jy's deel van 'n liggaam. Daar is nie iets in die Bybel soos 'n lone ranger. Ek dink vandag wil ek verder gaan deur te sê in leiding tot skepingsdoel wat ek en jy as Christen ook moet verstaan en as ons wil groei in ons verhouding met die Here en ons wil groei om hoopdraers of geloofsdraers of liefdesdraers te wees in ons gemeenskap, ons wil sy heerlikheid uitstraal, is daar sekere goed wat belangrik is en ek wil vandag met jou praat oor die hele gedagte van gewoontes wat ons as Christene moet aanleer. Want as ek na die Bybel kyk, dan wil dit vir my voorkom, nou dat die Nuwe Testamentiese kerk ontstaan het, nou dat mense onder die koning Jesus Christus kom staan, 'n deel is van sy liggaam, is daar sekere gewoontes wat hulle aangeleer het. Die nadeel is, wanneer ons praat oor gewoontes, of ons praat oor habits, of whatever jy dit wil noem, dan het ek as Christen groot geword en wanneer hulle oor hierdie goed praat, het ek altyd gevoel, hulle laat my skuldig voel. Want het gaan oor die goed wat ek nie doen nie en die goed wat ek verkeerd doen en die verkeerde gewoontes. En eintlik is dit glad nie, wanneer die Bybel praat oor gewoontes, was dit glad nie die doel nie. So as ek dan kyk na die Bybel, dan wil ek sê, Daar's goeie en slegte gewoontes, maar die Bybel fokus op die goeie gewoontes. Ek het ook gaan Google, nou whatever jy van Google kan sê, Google sê dat 40% van alles wat jy in 'n dag in jou lewe doen, is as gevolg van gewoontes. Dis gewoontesvorming wat jy aangeleer het en jy doen dit elke dag. 40% van jou daaglikse lewe, met ander woorde, amper die helfte van hoe jy 'n dag jou lewe spandeer, doen jy uit gewoonte uit. Jy staan op, jy het sekere ritueeltjies. So is dit ook baie interessant dat hulle sê, dit vat jou tussen 21 dae en 90 dae, wat 3 maande is, om 'n gewoonte af te leer en 'n nuwe een aan te leer. My opinie van die lewe is, ek dink het vat baie langer. Ons is baie meer doelgerig. So, ek herinner my 'n storie, voor ek vir jou iets uit die Bybel uitlees, maar ek herinner my 'n storie, ek het nou dag met 'n, so wel 'n hele paar jaar terug, praat ek met 'n africhter van die 121 WP,
WP-span, nou nie dat ek enigszins dink hulle het enige africhting nie, maar dit is nou besides the point, maar hy het probeer om hulle af te rig, en hy vertel my van hierdie fenomenale speler, met hierdie geweldige talent. Hy sê, hierdie speler, hulle oefen nou elke dag 4 of 5 ure, hy sê, maar dan is daar ook goed wat hulle vir hulle sê, hulle moet doen, hulle moet dageliks na die gym toe gaan en dit, hy sê, en dan gaan hy in die oggende gym toe, dan hou hy hierdie speler dop, dan kom hy daar aan met sy gymsak. Hy sê, dan sien hy, hy gaan sit daar so, en hy is net so rukkie in die gym, dan loop hy weer. Hy sê, partij keer het hy al in die middag gaan oefen, dan sien hy, hier kom hierdie ou met hierdie geweldige potentiaal, kom hy daar aan met sy gymsak, en dan, hy kom in die gym in, hy scan die tag, maar hy gym nie, dan loop hy weer. En hy het 'n paar weke dit dop gehou. En toe sê hy vir hom, een dag, toe praat hy met hom, want hy is die coach, toe sê hy vir hom, mama, hoekom? Toe vertel hy ou vir hom, mama, hy het sulke goeie intensies, hy het goeie intensies om te gaan gym, maar as hy daar is, dan word hy herinner aan iets anders wat hy moet doen, of hy dink hy sal ook later gym, as hy in die middag gaan, dan dink hy nie, maar hy moet eers eet, hy het hard geoefen. Dat is altyd 'n verskoning, maar hy kom nooit by die gym uit wat hy self moet doen nie. Hy kom nie in die gewoonte in. Hy sê, en toe sê die coach, hy sê vir my, toe sê ek vir hom nou, okay, kom ons begin so. Elke oggend voor jy gaan stort, doen net 20 push-ups. Hy kan dit so doen, wat om 3 sekondes. Daar het hy begin. En oor 'n tydperk van 'n jaar, sê hy, het hy sekere gewoontes aangeleer. Gewoontes. Hoe gaan het met die gewoontes in jou leven, nou dat jy deel is van die liggaam van Christus, hoe gaan het met jou gewoontes in jou leven, nou dat jy onder die koning Jesus Christus staan? Weer eens die gevoel van skuld moet nie by jou kom nie. En as ek die Bybel gaan lees, bijvoorbeeld Lukas 22, dan sê die Bybel so interessant, hy sê, en Jesus het ouder gewoonte opgegaan na die Olijfberg toe, sy disciples saam met hom gevat, en daar het hy tyd met die Vader spandeer. Jy sê, die gewoonte was nooit die doel nie. En ek dink as Christen het ons baie keer die gewoonte die doel gemaak. Die gewoonte help jou om by die doel uit te kom. Maar die fokus moet nie die gewoonte wees. Die fokus moet die doel wees. Kyk wat sê die Bybel van die eerste kerk in Handelinge. Hy sê Handelinge 2 en hulle het volhard. Volhard het te doen met gewoonte in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in gebede. Hulle het volhard, hulle het dit gereeld gedoen. Daar was die gewoonte, daar was die habit. Vers 46, en dag vir dag, dit praat van gewoonte, dit praat van volhard, het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoud van hart geniet. Jy sien, hulle het nie goeie intensies gehad nie, hulle het in die tempel, soos ons nou vandag hier by mekaar kom, so het hulle elke dag was dit die gewoonte, hulle het elke dag was Sondag. Dis serieus. Maar dit was die gewoonte wat hulle aangekweek het, maar dit het nie gegaan oor die gewoonte nie, dit het gegaan oor die doel. So my vraag is, wat is die doel? Wel, die Bybel is seker vol daarvan, maar die doel is verhouding met die Vader, verhouding met die koning. Jesus het ouder gewoonte opgegaan na die berg, hoekom? Want hy wou praat met die Vader, hy wou die Vader leer ken, hy wou verstaan wie die Vader is. Baie keer voel het vir my, ons fokus op die gewoonte. Toe ek groot geword het, toe my pa hulle vir my geleer, hierdie gewoonte is, ons het omtrent in die kerk groot geword, ek is omtrent onder die kerkbanke, ek weet ek is in die Kalidas hospitaal gebore, maar dit is omtrent onder die kerkbanke gebore, elke dag in die kerk. Ek kan onthou, my pa het my geleer, jy moet elke dag Bybel lees, wat 'n goeie gewoonte is, maar ek het gevoel as ek nie lees nie, en die Here kom as ek gaan. Ek kan onthou hoeveel aande het ek as kind, en school, het ek in die Bybel gelê en lees,
dan raak die woorde so groot en klein en hulle kom en gaan en ek lees die tekst omtrent 50 keer oor, maar ek verstaan niks, maar ek het die Bybel gelees, dank die Here, as hy kom is ek daar. Ek kan onthou hoeveel keer, my pa het my geleer, jy moet bid, ons pastoor in die vroeë kerk het vir my geleer, jy moet bid en jy bid 'n ure dag, ons het bid ure gehad, was die tyd vir Bybel lees nie, jy moet 'n uur lang bid. Ek kan onthou in die aande, toe ek op universiteit was, en ek kom van die, en ek in die aande het ek na die tyd by die Spur gaan werk, en ek kom 1 uur, 2 uur in die aande by die huis, dan moet ek eers my uur bid. Ek kan onthou hoeveel oggende het my ma my wakker gemaak met koffie, dan is die lewe uit my onderlyf uit, want ek sit nog op my knie, by my bed. En ek het so in die slaap geraak, want ek moet bid, want as die Here kom, is ek gone. En die fokus was op die gewoonte. Die fokus was nie, Vader, ek wil jou leer ken. Jy is my hart. Ek het jou lief met alles wat binne my is. Ja, dit is soos finansies. Ons gee baie keer, ek moet my tiende gee, jy moet niks. Maar ek gee deel van my eerstes, of het goed gaan of het sleg gaan. Want oor, want eerste sê, ek vertrou die Here met my eerste, dat die res van die oes ook so sal wees. Dit gaan nie oor die gewoonte nie, die gewoonte is goed, maar het gaan nie oor die gewoonte nie. Want dis nie die fokus, en die fokus is die doel. Wat is die doel? Ek wil die Vader leer ken. Ek staan oor aan 'n koning. Sy koning werk aan, sy koninkryk werk anders. Wat sê, gewoonte? En as die Bybel oor hierdie goed praat, dan sê hy, hy praat in Tessalonisense, hy sê, laat ons wat van 'n dag is, egter nugter wees, nou dat ons die borsplaat van geloof en die helm, wanneer hy praat oor gewoontes, dan vergelyk hy dit met 'n soldaat, hy vergelyk het 2 Timoteus 2 vers 4, hy vergelyk het met 'n atleet. Hoekom oefen 'n atleet? 'N atleet fokus nie op, ek moet elke dag, ja, hulle doen dit, want hulle wil Olimpiese spele toe gaan, want het is vir hulle lekker om te hardloop, want as competitie, jy kan nie net daar opdaag nie, jy kan nie net op 'n dag besluit, ek gaan môre die Comrades hardloop nie, jy moet inoefen, maar die fokus is nie op die oefen nie, die fokus is, ek wil die Comrades hardloop, die fokus is, ek wil 'n goeie soldaat wees, ek kan onthou toe ons in die weermag was, wat het jy nou geleer, die grootste nachtmerrie dag, het is dag as jy skietbaan toe gaan, ons het dit gehaat, Hoekom, want jy het geweet, die skietbaan is groot en jy gaan die heel dag hardloop. En ons het 'n damn jood in ons peloton gehad en hulle weet niks. Moet nou nie verwar met Israel en al die goeters nie. Praat van die jood en die army. Ek kan onthou, dan leer hulle jou met daai R4, jy moet alles kan doen. Toe oor en oor en oor en oor. Jy haat dit, maar jy doen dit. Hoekom? Want as jy in die oorlog is, jy kom in die oorlog, en jy moet skielik jou geweer hanteer, en jy nie wonder, waar sit die sneller, waar haal jy die ding oor, hoe maak jy nou nie? Jy doen dit uit gewoonte uit. Maar die fokus, is nie op die gewoonte. En hou daar een bokscenter, hy vertel altyd van, hoe hulle by Doc Danny Cruyven afgerig is, en hoe Doc Danny Cruyven, hulle elke keer as hulle geoefen het, elke dag, dan leer hy hulle met die voete, hulle moet sekere oefeninge met die voete doen, hy sê hy dit gehad, maar as hy in die game kom, en hy step, en hy gaat die ouens voorbij, dan verstaan hy Doc Danny Cruyven, hoekom het hy hom geleer om sy voete te werk, die gewoonte. Die gewoonte is nooit die doel nie. Ons maak baie keer van die gewoonte die doel. Die gewoonte is so dat ek verhouding met die Vader kan hê. Hulle praat van backstage en frontstage gewoontes. Backstage gewoontes is daai gewoontes wat jy aanleer wat niemand kan sien nie. Dis wat jy in die backstage doen. Ek het elke dag my verhouding met die Here want ek is lief vir hom. So dat ek die dag as ek in die frontstage kom, wat is die frontstage? Dis waar ek lig, dis waar ek sout, dis waar ek die heerlikheid van God, dis waar ek exhibit His glory, dat ek daar exhibit reg sal hê. Maar jou backstage moet reg wees. Dis waar jy skielik vir 'n sieke moet bid. Dis waar jy skielik in jou werk sit en jy sê, Here, ek weet nie nou wat om te doen, moet ek links of moet ek regs gaan? En die Here sê, moenie worry nie, ek sal in daai oomblik vir jou woord van wysheid, woord van kennis, wat ek sal dit vir jou gee. Maar backstage moet daar wees. Jy moet sy stem leer ken, dis daai backstage, wil nie met hom praat, dis daai so gewoontes. Wat is die doel van die gewoonte? Hebreërs 10 vers 24, 25, en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor.
Hy sê, en laat ons ons onderlinge bijeenkomste nie versuim, soos sommige die gewoonte het. En as al die gelees het, ek altyd skuldig gevoel. Want ek voel ek sê genoeg daar nie. Het gaan nie daar oor nie. Het gaan oor, jy moet verstaan, jy word ingebore in hierdie nuwe lewende familie van God. Hierdie familie werk op 'n sekere manier. Ons kom by mekaar, ons is afhanklik van mekaar, ons leer by mekaar, ons kom in groepe by mekaar, ons doen daai goed. Dis wat hierdie, onder hierdie koning, Jesus Christus, dis wat ons doen, dis sekere gewoontes leer ons onsself aan. En in hierdie reeks doelgerig, is dit dat jy is deel van dit. Ons sê vir jou, ons het sekere boodskap uitgewerk, ons sê vir jou, kom vir die volgende 6 weke, kom het, gaan sit in 'n groep waar jy met mense kan praat en gesprek kan hê, want dis in die groep waar jy leer, ons gaan dagliks, gaan ons vir jou sekere voicemail stuur, luister na daai goed, dit gaan jou help, die doel is nie, ek moet nie, nee, dis glad nie die doel, die doel is, my verhouding met my vader, en wanneer ek verhouding met hom, tel ek sy hartklop op, dis eintlik die doel. Ek dink tweedens wat ek en jy moet verstaan van goeie gewoontes, is dat goeie gewoontes is nie net afhanklik van my effort en my poging. Maar jy moet verstaan dat die dag toe jy tot bekering gekom het, daai dag het die Here die Heilige Gees in jou gesit. En die skrif sê, dis die Heilige Gees wat jou bemagtig en jou die krag en jou die energie gee om nou hierdie gewoontes aan te leer. So dis nie jy alleen nie. Dis nie ek en my wilskrag nie, nou en vader nou faal ek weer, dat ek nie goeie wilskrag nie. En dis hierdie skuldgevoelens wat die hele tyd opkom nie. Dis 'n gevoel van ek wil en God het simpatie met my en hy kry my op my plek en hy help my hierdie klein stappies. Doen net jou 20 push-ups voor jy stort. Is 'n goeie gewoonte. Dis 'n inoefening. Later word die 20-30. Ek dink dit sal ooit veel meer word nie, maar dit word 30 en dit sal dit daar. Maar is 'n inoefen. Ek oefen myself in. Maar dis nie jy alleen nie, dis God en jy. Hy bemagtig jou, hy gee vir jou die krag van die Heilige Gees. Ek dink een van die grootste goed wat ons baie keer as Christene fout maak, wanneer dit kom by gewoontes, ons stel vir onsself eie wilskrag, te hoë eise. Ek gaan nou elke oggend 5 tot 6 opstaan, in George, in die koue, in die donker, om Bybel te lees. Well, good luck. Ek weet nie hoe dit gaan regkry nie. Jy gaan dit dalk vir 'n maand regkry. En dan gaan jy weet, dan begin jy, die winter raak nou rarig ernstig. Nou begin jy so 'n bietjie agteruit te gaan. Wat gebeur op die einde van die dag? Jy voel skuldig. Jy voel sleg. Jy voel nie goed nie. Ek gaan elke dag 'n psalm lees. Great idee. Wacht toe jy by psalm 119 kom. Jy gaan heel dag moet lees, jy gaan nie kan werk toe gaan nie. Jy weet, so moet nie daai onrealisties, sê Here help my, ek ken my as mens. Help my, wat doen ek? Dalk is dit 2 keer een week. Dalk is dit net, luister elke dag na die dagstukkies wat ons vir jou stuur. Dalk is dit net vir 6 weke commit en join een groep. Ek weet nie. Ek weet nie wat is nodig, maar die Here verstaan jou, die Here ken jou, en die Here wil hê, jy moet groei, en die Here wil hê, jy moet doelgerig lewe, jy moet sy doel op aarde uitleef, elke dag, daar waar jy is, in alles wat jy doen. So dis nie alleen nie, dis die Heilige Gees, en dan die laaste plek, ons het iets al van laasweek ook gesê, ons moet ook verstaan, om doelgerig, ons fokus op die doel. Die doel is God. Ons weet, ons gaan dit nie alleen doen, die Heilige Gees gaan ons inspireer. Maar jy moet verstaan, jy is deel van 'n familie. Jy word ingebore in hierdie familie. Niks in die Bybel is alleen nie. Hoor wat ek jou vandag sê, as mense dit net wil besef. Niks in die Bybel is alleen nie. As jy in die Bybel wil groei en ontwikkel en verstaan wie God is, dan is dit in groep. Dit is saam met mense. Een stupid voorbeeld, jy kan vir mense sê, ons het gepraat oor liefde, nuwe gebod gee ek julle met mekaar lief hê, soos die Vader my lief, so stuur ek julle, wees lief vir mekaar. As jy liefde wil leer, hoe leer jy dit? Op jou eie? Nooit. Wat doen die Here? Hoe leer hy jou liefde? Hy druk jou in saam met the very draining people, die waar die waks uit jou irriteer, dan sê hy, hey lief,
Here, ek weet nie, het is makkelijk om lief te wees van mense waarvoor jy lief is en wat soos jy is. Maar daar wat jou irriteer, want daar kwalt hy jou buurman een dag in die lewe, na, sê nie, Here, nie vir jou. Gewoontes in jou sal vestig. En ons skep net vir jou een pad, een begin, en te sê, hier's iets, kom vir die volgende, bijvoorbeeld 6 weke, maar kom groei net saam, kom leer sekere gewoontes, noem het disciplines, sekere habits, kom leer het, kom activeer het net binnen in jou gewete, want 40% van die goed wat jy in jou lewe doen, is as gevolg van gewoontes. Dit is belangrijk. Ek sluit af. James Clear skryf in sy boek Atomic Habits, wat ons gelees het in hierdie tyd. Hy sê, all big things come from small beginnings. The seed of every habit is a single tiny decision. But as the decision is repeated, a habit sprouts and grows stronger. Roots entrench themselves and branches grow. Gewoonte. Vandag het ons verhouding met die Here. Ek het 'n gewoonte aangeleer in my verhouding met die Here. Dit voel nie eers meer soos 'n gewoonte. Dit is net daar. Want ek wil die Vader meer leer ken. Sodat ek by my doelgerigte roeping kan uitkom. Dis, ek kom nie eens my agter as 'n gewoonte nie. Dis net daar. Dis in my kop. Ek leef dit. Dis net daar. Dis nie vir my swaar om die Here te leer ken nie. Dis nie vir my moeite nie. Dis 'n gewoonte. Ek doen dit al vir langer as 50 jaar. Hy is net daar. Het is lekker. Het is verfrissend. Was dit in die begin bykie effort? Ja, seker. Ek kan nie meer onthou nie. Maar die focus is op die doel. Nie op die gewoonte nie. Miskien in die begin, maar. Maar dit is nie waar het gaan nie. So, Hemelse Vader, ek bid vandag vir ons allemaal. Hierdie gewoontes, goeie gewoontes, ouder gewoontes, soos Jesus sê, het ek opgegaan na die berg, die Olijfberg, en met die Vader tyd spandeer. Want dit was die fokus, die Vader, Jesus, die Koning. Soek eers, ouder gewoonte, dag vir dag. Help ons met, kan ons dit noem, koninklike gewoontes. Ons begin klein. Dis die 20 push-ups. Wat vir 'n rappie speler niks is nie. Dis goeie gewoontes. Want dis wat ons doen. Dis 'n inoefen. Dis 'n soldaat. Dis 'n atleet. Dat ons het nie in ons eie poging hoef te doen. Maar jy geef ons die krag, die energie, die wysheid. En ons dankie daarvoor. Dankie dat jy in ons werk, sodat ons die wil van die Vader kan vervul. Dankie dat jy elke dag saam met ons hierdie pad loop. En baie van ons het al soveel groot besluite geneem oor gewoontes. Maar dankie dat jy verstaan. Jy is altyd daar. Ons eer in Jesus naam.